En nou dat ons almal in 'n baie goeie by is, moet ek julle waarsku, daar is baie siektes in hierdie wêreld. Mense hoor deesdae van dinge soos Vicks en AIDS en sulke stront, ekskuus, sulke onsin. Ek het die ernstigste siekte waaraan ek nog ooit gelei het, was gelukkig net voedselvergiftiging. En omdat enige diep mens of kunstenaar geïnspireer word deur dinge wat met hom gebeur, het ek ook besluit om 'n gedig te skryf oor my voedselvergiftiging en ek het dit toe getoon het. Wat gebeur het, dit is, ek het so 2 jaar terug vrot kos gekoop op die Kaapse Parade en ek het 8 dae lank was ek naar gewees. En uit hierdie diep lyding is hierdie liedjie gebore. Wat ek toe toegepas het ook natuurlik op die politieke situasie, want anders sal dit nie verkoop nie. Ek is moeg van donuts, want donuts gee my jibbo guts. Ek is moeg van goue stroop, want goue stroop laat my hart loop. Alles affekteer my maag, daar's niks meer kos wat ek kan waag. Ons is 'n junk food samelewing en dis waarvan ek hier wil sing. Ek wil sing, ja, ek wil sing van voedselvergiftiging. Ek wil sing, ja, ek wil sing van voedselvergiftiging. Ek is moeg van salami, salami gaan nie met my saam nie. Ek is moeg van groentesop, want groentesop laat my afchop. Oral is daar net blikkies kos, in al die winkels en grocery stores. Ons is 'n siek beskawing, en dis waarvan ek sing. Diarree, o diarree, selfs my longe gee nou meer. Diarree, o diarree, selfs my longe gee nou meer. Ek is moeg van TV, want TV gee my VD, nee vrou nie. Ek is moeg van apartheid, en dis die rede hoekom ek aanhou skei. My lyf is moeg van alles, van my keel tot by my ballas. Daar's 100.000 redes vir hierdie mental syphilis. Ek wil sing, ja, ek wil sing van voedselvergiftiging. Ek wil sing, ja, ek wil sing van voedselvergiftiging.